Ek groet allemaal in daardie wonderlijke naam van Jezus. Baie, baie welkom weer eens in ons groepje Hart tot Hart. Baie dankie vir allemaal wat deel is. Baie dankie vir allemaal wat hierdie boodskappe aanstuur. En van Australië sê vir my, sy stuur het aan. En haar mensies kan nie wag om het elke dag te kry nie. En ek is baie trots op jou en baie dankie dat jy daar in Australië die evangelie van die Here help verkondig. En baie dankie vir elke ander een hier in Suid-Afrika, in Amerika, in Europa, Nieu-Zeeland, waar ook al, Maleisië, waar jy ook al is vandag, en jy help om hierdie boodskappe aan te stuur, wonderlik, ons is baie dankbaar dat jy dit doen, en die Here se loon sal nie sluimer in jou leven nie. Maar ek is opgewonde oor God en sy woord. Ek is dankbaar vir sy woord in my en jou leven. Ons leer die afgelope tyd baie duidelik en direct uit die mond van die Here, dat Godse woord nie kan val nie. Godse woord kan nie val nie. Ai, is om lekker om het te kan sê. Dis heerlik om het te kan sê. Dis goddelik om dit te kan sê. Ek wil juist vandag met jou praat oor jou. Ek wil vandag praat oor jou. Met jou, oor jou en van jou. Maar voordat ek het doen, Pieter Joubert het my boodskap gestuur, hy het een speciale gebedsversoek. Sy gebedsversoek is, kom ons sê bietjie dankie. Dankie vir dit wat die Here vir hom gedoen het, deur die lewe heen, om hom te gaan haal het waar hy was en te gebring het tot waar hy nou is. Dankie. Pieter, ons sê saam met jou, Jesus, dankie vir u genade. Dan wil ons bid vir Mani, wat vertroosting nodig het, en die kinders, wat vertroosting nodig het, na die afsterwe. Ons wil bid vir Erna Marie, wat steeds werk, wat een bejaarde dame is, hulle wil haar nie laat gaan nie, en sy het een oogprobleem, en hulle doen alles in hulle vermoe, om dit vir haar gemakkelijk te maak. Ons gaan bid dat die Here haar ook sal aanraak. En dan wil ons dankie sê vir moeder Duplessis, Susan Duplessis, vir al haar wonderlike gebede, en seënwense, en danksegginge wat sy so gereeld deurstuur. Ons wil bid dat die Here hulle sal bewaar, hulle verhuis van Lady Smit, hulle gaan na Barberton toe, Nelspruitse wereld, en hulle kan nie wag om daar uit te kom nie. En ons wil bid dat die Here hierdie verhuising sal versnel en sal gemakkelijk maak en vir hulle die paaie gelyk sal maak. Dan wil ons bid vir Charmaine Kraft, vir haar en haar man, vir bystand, hulp en finansies, dat die hand van die Here op hulle sal wees en dat God hulle sal ondersteun en vir hulle deure sal oopmaak. En dan wil ons bid vir mekaar. Ons wil bid vir mekaar dat die Gees van waarheid in ons lewe sal heers. Die Gees van die waarheid. Die Gees wat Jesus uit die doodheid opgewek het. Hom met krag verklaar het, Romeine 1 vers 4, as die Seun van God. Ek is diep afhankelijk van die Heilige Gees. Kind van die Here, ek wil hê, jy moet verstaan, hoe nodig het ons die Heilige Gees. Die persoon wat in die plek van Jesus gekom het, om ons te lei, om ons te leer, om ons te herinner aan die dinge wat Jesus vir ons gesê het. Om ons te verander
naar die eeuwige beeld van die Seun van God. Ons is die enigste geloof op aarde, wie se God in hulle woon, in mij en in jou. Wonderlijk om het te weet. Halleluja! Prijs die Heere, is lieflik. Ons sal naar jou toe kom en bij jou woning maak, was die belofte van Jezus Christus, onze Heere. Maar kinders van God, kom ons bid gauw saam. Nee, gauw nie, maar kom ons bid en vraag die Heere. Vader, ons kom naar u toe in die naam van Jezus. Die heel eerste plek, samen met Pieter Joubert, wil ons u loof, prijs en dankie sê. Heere, verwaar u om gaan uithaal het en gebring het tot waar hy vandag is. Ja, Heere, hy verwijs ook naar mijn leven. En hij zei: ik en hij het diezelfde pad geloop. En samen met hom wil ik dan ook nou dankie sê, dat u mij gaan haal het en mij gebring het tot waar ik vandag is. Dankie vir hart tot hart. Dankie vir elke man en vrouw. Dankie vir u seëninge. Dankie vir u krag. Dankie vir u lewe. Dankie vir die asem wat ons kan inasem. Dankie vir die bloed wat deur ons are vloei, wat ons lewendig hou. Heere God, as ek dink aan mense in hospitale wat smag na 'n bietjie asem. Hulle het emfyseem, hulle het COVID-19, wat ook al hulle longprobleem is, hoe hulle smag na 'n bietjie asem. En Heere, hier sit ons, en hier staan ons, en hier lê ons. Ons haal asem. O, wonderlik om asem in te asem en te kan lewe. Heere, ons sê vir u dankie vir die asem en die suurstof wat u vrylik vir ons gee. Ons eer u. En so gesê, Heere, wil ons bid vir elke man en vrou wat nie kan asem kry nie, dat God aan elke een van sy kinders sal dink en hulle sal genees in die naam van Jesus, sodat hulle asem kan kry. Ons wil bid vir Mani en die rest van die familie vir vertroosting, vir krag, vir Erna Marie, vir sig in die naam van Jesus. Ons wil bid vir moeder Susan en haar man. Heere, dat die verhuising glad sal verloop en dat hulle sal neem daar waar hulle harte wil wees in die prachtige plek Barberton. Heere, ek wil bid dat u hulle sal beskerm en bewaar op hulle reis na daar die stuikie toe. Ons wil bid vir Shamain Kraft en haar man en die omstandigheid waarin hulle self bevind. O my God, my Vader, my Jesus, voorsien in hierdie mense se behoefte, is my kinderlike gebed, smeekende voor die aangezicht van my God, gee vir hulle wat hulle nodig het. Ons eer u daarvoor. Here, elke ander gebed wat ons ooit gebid het, wat nog nie deur gebreek het nie, ons is wagtend. Ons weet, u gaan deurbreek, Here. U gaan deurkom vir u volk, want dis die God wat ons dien. Hy kom altyd deur vir elke man en vrou wat sy woord bewaar. Ons eer u daarvoor in Jesus naam en al die kinders van die Here sê amen en amen. Ek het gesê ek wil met jou praat. Met jou en met my. Ek wil vandag die vrees wat mense het wanneer dit kom by sangomas, toordery, vloeke en so meer. Die vrees wat mense het
wil ek vandag uit jou lewe uit wegbreek in die naam van Jesus. Kind van die Here, daar is soveel mense wat so bang is en so onder 'n juk loop, waar mense hulle dinge toegesnou het, hulle vervloek het, hulle sleg gesê het, hulle verwens het, en sangomas toegegaan het, en poeier gekry het, en allerhande snaakse dinge gekry het, en geplant het voor jou deur, en by jou hek, en gestrooi, en oral vir jou probeer in die grond in laat gaan. En nou hoor mense dit, en hulle vrees. Hulle vrees vir dit. Ek wil vandag vir jou sê, ek is bewus daarvan, dat die manifestasies van Satan is 'n werklikheid. Ek is bewus daarvan. Ek weet wat hy kan doen en wat hy nie kan doen nie. Ek weet dit. En ek wil vandag vir jou sê dat ek praat met jou as 'n kind, 'n bloedgewaste kind van God. En dalk weet ek nou nie hoekom ek met jou praat nie, maar ek moet met jou praat vandag. Ek moet met jou praat en vir jou sê dat die woord van God is kragtig. Ek moet dit vandag vir jou. Jy sal my sê, maar jy het dit al gesê. Dan gaan ek jou vra, hoekom leef jy dan in vrees? Hoekom leef ons dan nog in vrees? Ek het mense in my spreekkamer gehad wat hulle het gehuil, hulle was bang, hulle was vreesbevange. Die sataniste het vloeke oor ons uitgespreek. Die sangomas het vloeke oor ons uitgespreek. Die mense het ons vervloek. My skoonma of my skoonpa was 'n vrymesselaar en hulle het vloek op ons geplaas en al hierdie dinge wat in mense se lewens gebeur, wat hulle ook al oor jou spreek en mense raak angsbevange. Hulle word vasgegryp deur vrees. Nou ek wil vandag net 'n paar oomblikke met jou praat. En ek wil begin deur vir jou te sê dat die woord van God is nie gebonde nie. Daar is niks op hierdie aarde, niks op hierdie aarde wat die woord van God kan keer om te doen wat hy beloof het of wat hy gesê het nie. Geen persoon, geen duiwel uit die put van die hel kan keer wat God beloof het en wat God gesê het vir my en vir jou. Daar is niks wat dit kan keer nie. Niks. En ek wil begin deur vir jou 'n gedeelte te lees en daarna gaan ons na 'n ander gedeelte toe. En dan wil ek afsluit vandag. Ek en jy is bloedgewaste kinders van God. Ons is uit God gebore. Soos Israel onder die ou verbond aan God behoort het, sy oogappel is, soos ons in Christus Jesus, die oogappel van die Here. En ek wil vandag vir jou sê, kind van die Here, wanneer God sy mond oopmaak, kan niks daar die woord omdraai, stop of keer nie. Niks nie. En niemand nie. Daar is een persoon wat die woord van God kan stop. Jesus het my sê my nou net gesê as niks en niemand wat die woord van God kan keer nie. Ek staan by my saak wat ek gesê het, dit is so.
Maar als een klein dingetje in mij en jouw leven, wat Godse woord in werken kan keer. En dis ongeloof. Ongeloof. Verder niks en niemand nie. Die oomblik wanneer ek en jy Godse woord as die hoogste gesag ag, en die oomblik wanneer ek en jy sê, daar is geen groter gesag en autoriteit as die woord van God nie, en ek en jy glo dit, is daar niks meer vir my en vir jou onmoontlik nie. Niks nie. En ek gee nie om hoeveel sataniste en hoeveel Order of Darkness priesters wat een my eendag gebel. Ek was op die radioprogram en ek het gepraat oor Halloween en ek het die kerk verseker oor sekere dinge. Toe bel hy my eendag, toe sê hy my sal 'n video maak waar hy 'n offer bring en vir my bring, want hy sal uitvind waar ek bly. En hy sal my kom sien. En hy sal my wys hoe magtig is hulle. Ja, dis meer as 20 jaar terug. Dis meer as 20 jaar terug. En kind van die Here, ek wil vandag met jou praat oor Godse woord uit sy mond direk vir jou. Niks en niemand kan dit keer nie. Net jou ongeloof. Maar kom ons aanvaar. Kom ons aanvaar dat ek nou praat met manne en vroue wat absoluut Godse woord as die hoogste gesag aanvaar. Vir jou sê ek, daar is niks, geen vloek. Luister mooi, geen vloek van geen mens. Geen poeie, geen niks. Niks wat mense oor jou lewe uitspreek. Ek hoor baie keer mense sê, weet jy, ek sal ook nooit regkom nie. Sê ek, hoekom? Sê ek, want my A, B, C en D kan nooit iets goeds oor my sê nie. En alles wat hulle sê gebeur en het gaan net aan en ek kan nie meer het vat nie. Ek wil jy moet vandag stop daarmee. Jy moet hoor wat God vir jou sê. Jy moet hoor wat God vir jou sê. God sê in die eerste plek, vir my en vir jou, die volgende. Numeri 23 vers 19. Ek weet jy ken hy skrif uit jou kop uit, maar ek wil hê jy moet saam met my lees. God is geen man dat hy sou lieg nie. Of 'n mense kind dat het hom sou berou nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie? Of iets spreek en dit nie waar maak nie? Kyk vers 20. Ek het ontvang om te seën. En hy, die God van hemel en aarde, het geseën. Dan kan ek dit nie keer nie. En hy het geseën, dan kan ek dit nie keer nie. Ja, ons praat van Biljam en Balak. Ons praat van 'n man wat weet om 'n offer te bring. Ons praat van 'n man wat weet, alhoewel hy 'n valse profeet was, het hy geweet hoe om dit te kan doen. En hier erken hy dat hy kan nie die volk van die Here vloek wat geseënd is nie. En as God geseën het, kan niemand dit keer nie. Nou wil ek hê jy moet saam met my blaai na Efesiërs die eerste hoofstuk toe. Efesiërs die eerste hoofstuk.
Kom ek en jy lees. Hierdie boodskap is vir iemand baie spesifiek en vir iemand baie spesiaal. Maar ek wil ons moet dit onthou. Die Bybel sê in Efesiërs 1 en ek lees vers 3. Geseend is die God en Vader van onze Here Jesus Christus wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Ek en jy is geseën deur God tot in alle ewigheid toe. En as God jou geseën het, kan geen mens daai seëninge van die Here in jou lewe keer nie. Ek gee nie om watter graad die persoon het nie. Ek gee nie om hoeveel poeier en takke en blare en velle en gemors wat jy kry by 'n sangoma of 'n toordokter of 'n ding of 'n die of 'n satanus of wat ook al nie. Niks kan die seëninge van die Here in jou lewe keer nie. As hy jou geseën het, sê die Bybel, kan niemand dit keer nie. Daar is geen vloek op hierdie aarde wat jou kan beïnvloed wanneer God jou geseën het nie. Daar's geen vloek van die ou verbond wat jou kan beïnvloed omdat Jesus die volle prys betaal het nie. Moet dit vanaand vir jou sê. Want ons wil dieper gaan in die woord van die Here. Maar sover ons gaan, nou hoor ek die mense praat. Die mense sê, ek sukkel want daai ou te vloek oor my uit. Daai ou te vloek en hierdie ene te vloek en daai ene te vloek. Ek het eendag 'n dame gehad in Pietersburg. Sy bel my eendag, sy sê asseblief kom dringend. Die sataniste het ons vervloek en hulle het hulle vloek op die teerpad kom verf. O, asseblief jy moet kom bid en hierdie goed kom wegjaag en sy's vreesbevange. Ek kom daar aan. Ek kyk op die teerpad. Ek sê suster, hierdie merk is die munisipaliteit. Hulle wil die teerpad regmaak. Hulle merk die swak krake en plekke in die teer. Dis hoekom dit daar is. Maar met vrees het sy rondgeloop. En ek gee nie om of hulle dit doen nie. Ek gee nie om as hulle dit doen nie. Daar's geen vloek wat jou kan beïnvloed op hierdie aarde nie, want jy is in Christus Jesus, ons Here. Die Bybel sê Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, al die vloeke van die wet. Ek wil ons mooi luister, daar het nie een vloek oorgebly. Al die vloeke, die hele Deuteronomium 28 en al die Levitiese vloeke en al die Levitiese wette, al die vloeke wat gepaard gegaan het met dit, al die vloeke is gone, is weg, is verby. Jesus het ons losgekoop daarvan. OK? Ons losgekoop. Deur vir ons se vloek te word. Want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aanhou dan. En daar was 'n rede hoekom Jesus al die vloeke op hom laat neerkom het. Hy het elke vloek, gaan lees Levitikus, gaan lees Numeri, gaan lees Deuteronomium, gaan lees Exodus. Elke vloek wat daar beskrywe word, ons, ek en jy, is vry. Vry daarvan. Die vloeke van die wet het gestop by Golgotha. Daar het nie een vloek deurgesypel nie. Nie ene nie. Want as daar een vloek deurgegaan het, dan is daar fout met God se woord en Christus se kruisverdienste. Groot fout. Bitter groot fout. Maar hierdie Bybelboek sê vir my, hy het die vloek gedra sodat wat? Sodat die seun van Abraham na die heide kan kom in Christus Jesus en dat ons die belofte van die Gees deur die geloof kan ontvang. Ek en jy is gesetel in hemelse plekke.
Die woord van God sê die waarheid. Die Bijbel sê God het my gesien. Daar is nie een man op aarde of een duivel in die hel of een gevalle engel ergens wat die seëninge van God in my lewe kan keer nie. Ook nie in joune nie. Daar is nie een manier nie. Daar is nie een manier nie. En weet jy, kom is ek so oortuig al van? Nie om rede van die skrifte wat ek al reeds gelees het nie, maar om rede van die feit dat ek gesetel is en jy saam gesetel is in hemelse plekke in Christus Jesus. Neem een borrel water. Of gaan koop een borrel koeldrank. Om by die koeldrank uit te kom, moet jy twee dinge doen. Een, of jy kan twee dinge doen. Een, jy kan die seël breek, wat onmoontlik is, in die geval van 'n kind van die Here. Want die Bybel sê, ons is verseël met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos, tot lof van sy heerlikheid. Efesiërs 1, gaan lees dit daar. Of twee, jy moet 'n gat in die borrel maak, om by die koeldrank uit te kom. Nou as die woord van die Here sê, ek is in Christus Jesus, dan moet jy deur Christus kom, om by my uit te kom, om jou vloek, en jou samensweringe, en jou gemors, wat die sataniste oor jou gepraat het, en die sangomas oor jou gesê het, en die tovenaars, wat jou probeer toer, en ek weet nie wat sy gemors als nie, hulle moet deur Christus kom. En luister vanaand na my. Daar is nie 'n manier nie. Daar is niks wat deur die bloed van Jesus kan kom nie. Halleluja. Halleluja. So kind van God, ek wil hê jy moet vandag weet, jy is deur die Here geseën. Jy is gesetel in hemelse plekke. Die seën van Abraham is jou deel. Jy is meer as 'n oorwinnaar. Jy sit saam met Jesus aan die regterhand van die Vader. Jy is gesetel in 'n gesagsposisie. En die woord van God sê, as hy geseën het, kan niemand dit keer nie. Ek sê dit vanaand vir jou, dat daar geen twyfel in jou hart kan wees, dat as ons môre aand begin, om die werkinge van die Gees en die woord te begin bestudeer, dat jy as 'n mens, as 'n kind van God, jouself nie sal minderwaardig ag, en om te dink, jy kan nie, want iemand het vir jou gesê, jy kan nie. Dis nonsens. Jy kan, want groter is hy wie in jou is, dan hy wie in die wêreld is. Mag God hierdie waarheid in ons harte so diep oopbreek, dat geen duivel uit die put van die hel, geen sangoma, geen vloek, geen towery, geen niks jou sal pla nie. Ek wil net terugblaai na Numeri 23 toe. Ek het nie klaar gelees nie. Ek wil klaar lees. Ek wil klaar lees. Luister mooi wat sê die woord van die Here. Ek is by Numeri 23. Ek het nou vir jou gelees vanaf vers 19 en 20. Maar nou gaan ek vir jou lees vanaf vers 21. 'N mens aanskou geen ongeregtigheid in Jakob, en sien geen onheil in Israel nie. Weet jy hoekom nie? Hoekom kan geen mens in my en in jou lewe vandag ongeregtigheid of onheil sien nie? Omdat ons bloedgewaste kinders van God is, en dat die Here sy God met hom is, en die gejubel tot eer van die koning is by hom. Luister wat sê vers 23. Want daar is geen towery
teen Jacob, of waar sê hy teen Israël nie. Nou sal van Jacob en van Israël gesê word wat God gedoen het. Vader, baie dankie vir u waarheid, vir u woord, vir u krag. Dankie vir u woord wat krag dra en waarheid is. Dankie dat u ons geseën het. En dank God, niemand kan het keer nie. Geen duivel in die put van die hel, of geen mens, of geen tovenaar, of geen sangoma, of geen satanus nie. Want u, o God, is met ons. Ons is in Christus Jezus, onze Heere. En Vader, laat u volk dit glo. Laat u volk dit weet. En laat ons loop soos manne en vroue in wie daar geen ongeregtigheid, geen onheil is nie. Want ons is bloed gewas deur Jesus bloed. Dankie Vader, ons eer u daarvoor. In Jesus naam. Amen en amen. Die Heere my lewe spaar, en ek is nog saam met julle môre aand, dan gaan ons verder. Mag vanavond se boodskap die waarheid in jou hart oopbreek, in Jesus naam. Tot ziens, met die liefde van Jesus. Tot morgen.